Ons is geskakel op Groot Plaas en op 'n Woensdag is dit tyd vir 'n klein bietjie plaaspraatjies. Nou 'n paar interessante stories. Eers een uit Langa in Kaapstad. Nou in die hartjie van Langa, daar in Kaapstad, is 'n nuwe groen revolusie besig om wortel te skiet. 'n Loodstudie het pas bewys dat hidroponiese boerdery waar gewasse in water ryk aan voedingsstowwe eerder as grond groei, die antwoord vir voedselsekerheid in digbevolkte gebiede kan wees. Ten spyte van hoë beginkostes, laat hierdie stelsels inwoners toe om dwars deur die jaar vars groente in beperkte ruimtes te kweek. Nou dit bespaar nie net water nie, maar bring ook vars produkte na die gemeenskap se voordeur. Hierdie projek dien as 'n bloudruk vir hoe ons tegnologie kan inspann om honger in ons stede te beveg. En dan al gedink aan al hierdie lelike vrugte en groente wat ons op die winkelrakke sien. Nou, nie almal is altyd lus om hulle te koop nie, maar is 'n skewe wortel of 'n tamatie met 'n knop minder werd, nie volgens die nuutste neigings by die internasionale landbousalon in Parys nie. Daar word 'n sterk fokus geplaas op vermorsingsvrye kwekings deur sogenaamde lelike groente en vrugte te gebruik. Die Europese Unie moedig gebruikers nou aan om produkte te koop wat voorheen weens kosmetiese foute weggegooi is. Hierdie inisiatief help veral jong boere om hulle winsgewendheid te verhoog en verminder die reuse hoeveelheid voedselvermorsing wêreldwyd. Dit bewys net weer, die smaak en die voedingswaarde sit binne, nie in 'n perfekte vorm nie. En dan na ons buurland in Namibië. Namibië is besig om sy merk te maak as 'n wêreldspeler in die sogenaamde superkosmark. In die Kavango-Oos-streek is 'n massiewe bloubessie projek van 1.5 miljard Namibiese dollar tans besig om uit te brei. Nou hierdie belegging gaan nie net oor vrugte nie, maar oor ekonomiese groei met tot 5000 seisonale werksgeleenthede wat geskep word. Die warm klimaat en 'n slim besproeiing uit die Okavango rivier sorg vir vrugte en topgehalte wat nou die rakke van Europa en Asië tref. Suid-Afrika is vinnig besig om 'n onmisbare vennoot in die globale bloubessie waardeketting te word. So hoop dit was interessant. Dis plaaspraatjies vir vandag. Ons is terug met ons gaste net hierna. Is geskakel op Groot Plaas. Ons gaste saam met ons in die ateljee vanoggend, Morney van Sail en Gerard Geldnys van Labournet. En hulle kom bietjie met ons gesels oor onlangse minimumloonverhoging wat aangekondig is en natuurlik die impak wat dit het op die landboubedryf. Manne, goeiemôre en welkom hier op Groot Plaas. Môre, baie dankie. Gerard, so kom ons kop af met jou. Goed soos vervoer, behuising, etes, moet dit alles in ag geneem word wanneer mens minimumloon bepaal? Ja. So wanneer jy kyk na minimumloon en hoe dit bepaal word, die wetgewing is nogals redelik duidelik daaroor en dit is nou natuurlik in artikel 5 daarvan. En is nou maar net dood eenvoudig. Dit wat jy kry per uur is wat jy moet kry per uur. Goeder soos jou toelaag, jou behuising, jou akkommodasie. Ons weet grootendeels boere gee ons nou maar vervoer van behuising af, behuising op die plaas, hierdie tipe goeders, etes en so aan. Dit word uitgesluit vir die doeleindes van minimumloonbepaling. So dood eenvoudig kykers by die huis. Dit wat jy ou moet betaal per uur, dis wat jy moet betaal per uur. Dis jou minimumloon. En dit is natuurlik ook op meer formele kontrakbasis en 'n informele kontrak. Yes. So jy het nie noodwendig 'n kontrak nodig nie. Wetgewing is wetgewing, jy moet dit nakom in elk geval. Dan Morney, wat is die risiko vir werkgewer wat dan nou besluit om nie minimumloon te betaal nie? Ja, ek dink dis nou waar die algemene is waar inspekteur opdaag by die plaas van die departement van arbeid en dan basies hulle vir jou 'n bevel gee, 'n nakomingsbevel gee wat ons in Engels ken 'n compliance order, waarin verwag dat jy die mense moet betaal soos per die minimumloon of hulle kan vir jou begin boetes gee op die einde van die dag. Die tweede ene is die CCMA wat almal ken, so die werknemer kan die saak verwys na die CCMA toe en dan sal die CCMA die saak hanteer van daar af, basies ook vir die werkgewer of die boer instruksie gee om wel die loone te betaal wat hy of sy moet betaal op die einde van die dag. So dis die twee stappe wat die werknemers kan volg met terme daarvan. Wat is die realiteit van, ek dink meeste mense wonder nou, maar sou jy spesifiek op 'n plaas is waar daar baie werkers is op die plaas, ja. Hoe gereeld word hierdie inspeksies gedoen? Yes, mens weet nie, mens weet nooit nie. Mens sien in sekere areas is die inspekteurs redelik aktief, of wanneer daar 'n spesifieke maatskappy of 'n boer nie comply soos die Engelsman sê, en dan raak hulle ewe skielik 'n bietjie meer daar. Sodra jy op hulle radar is,
gaan hulle meer fokus daarop op plaas, maar daar's nie spesifieke areas wat hulle teiken noodwendig deur die jaar nie. Dis maar hulle besluit en hulle gaan op daai spesifieke area of industrie ook en so aan. Ons het ook natuurlik in laas jaar gesien in die Laagveld byvoorbeeld in Nelspruit area sou julle gesien het die departement van arbeid het dit selfs op hulle sosiale media platforms begin sit wat hulle hierdie flash inspections begin doen het. En dis nou maar net dood eenvoudig waar inspekteur uitgaan en hulle gaan na wat ook al 'n winkelsentrum toe en elke werkgewer word besoek. 'n Soortgelyk doen hulle dieselfde ding met plase in daai spesifieke area waar die inspekteur aangestel is. So Gerard, is daar maniere of meganismes om die impak van hierdie nuwe minimum loon tydens oestye so 'n bietjie te versag op die boere? Daar is. So artikel 15 van die wet op die nasionale minimumloonwet maak voorsiening vir vrystelling. So hierdie vrystellings word gewoonlik gepaard. So ons kry dit as daar baie oortyd gewerk moet word of wanneer 'n boer nou nie noodwendig minimumloon kan betaal nie, dan kan hulle so vrystellingsaansoek bring en dis nou maar net eenvoudig hulle gaan aansoek rig aan die departement van arbeid, hulle gaan natuurlik bewyse moet loods ook. So voordat hulle so iets doen, moet hulle regtig deeglik daarom dink want hulle gaan finansiële state en so aan moet ingee, konsultasieminute en so aan en hierdie wat hulle ook gaan moet doen is hulle gaan moet bewys wat kan ek die mense nou betaal, wat is my plan om hulle terugbetaal en ons moet ook onthou dat hierdie vrystelling ook net geldig kan wees vir 'n maksimum van 1 jaar. So voordat hulle so iets doen, moet hulle regtig deeglik daaraan dink want daai gaan nog steeds afhanklik wees van die departement van arbeid wat vir jou sê yes, jy kan voortgaan. Al hierdie administratiewe take wat moet gedoen word en wat 'n mens nodig het om in te dien, is daar spesifiek iemand wat julle sal voorstel om boere te help om al hierdie dokumentasie in plek te kry? Natuurlik onsself. Ja, so ons doen sulke dinge, ja. Nou, hoe groot is die risiko dat die loonverhoging tot werksverliese of meer mekanisasie kan lei word? Ja, dit is ongelukkig onvermybaar op die einde van die dag. So ek dink ons moet onthou, sodra die minimumloone opgaan, raak alles duurder. Die boere moet hoër salarisse betaal. En maar hoër salarisse moet te betaal, moet daar inkomste en winste inkom vir hulle om dit te bekostig. So dit het basies 'n ripple effek op alles wat 'n boer doen. En dan kom we op 'n stadium waar die boer dit eenvoudig net nie meer kan bekostig nie, om al daai mense teen daai lone te betaal. En dis nou wanneer 'n herstrukturering, wat ons ook in Engels ken, 'n retrenchment proses kan begin, sou die boer dit nie bekostig nie. As ons nou dink aan 'n goeie strategie om ure te sny, kostes te bespaar en dan die trade-off natuurlik is 'n werksekerheid daarso. Hoe beskerm ons dit, Gerard? Wel kyk, die maklikste ding wat ons kan doen is ons moet oop en eerlik wees met werkers, konsultasies voer. As jy deur so 'n herstrukturering proses moet gaan of nog meer as jy deur so 'n proses moet gaan wat jy nie minimumloon regtig kan betaal nie, gaan jy in elk geval 'n konsultasieproses moet loods met die werkers of die vakbond wat betrokke is in jou spesifieke werkplek. Die eensydige instelling van ure wat gesny word en so aan word deur die wet eintlik gesê ons mag dit glad nie doen nie. Ons mag dit nie eensydig verminder om minimumloon te vermy nie. So ons gaan moet kyk na ons werkstrukture en maniere hoe ons dit doen. Byvoorbeeld nou baie boere het 'n instelling van in somerwerk ons langer ure want in winter natuurlik gaan ons nie so lank werk nie. So kom ons vat lone daarsel, sit dit oor in die winterure en ons moet nog natuurlik onthou dat so iets moet gedoen word deur kollektiewe ooreenkomste en ons kan dit nie eensydig net instel nie. Nou, die realiteit is op hierdie stadium is boere se finansies is baie onder druk. So met hierdie strategie wat 'n mens in plek kan sit, is dit nodig vir boere om, soos wat jy gesê het, oop en eerlik te wees, maar ook realiteit is ek as werkgewer kan nie noodwendig altyd betaal wat minimumloon is nie. Ja, nee kyk, dit is soos Morney gesê, dis ongelukkig onvermydelik dat sulke situasies gaan gebeur. Nou oop en eerlik beteken nie ons lê ons finansiële state voor vir die hele wêreld om te sien nie, maar om behoorlike beplanning te doen met ons lone, met ons werkers en met ons werkstruktuur is van kardinale belang vir ons om seker te maak dat ons kan aangaan met die produksie wat ons moet kan aangaan en die werksmag wat ons tans het. En as jy 'n werksmag het wat nou al vir 'n geruime tydjie saam met jou kom en daar is afleggings wat moet gedoen word as gevolg van finansiële redes, veral nou met die verhoging in die minimumloon, is dit iets wat jy moet bespreek met almal? Yes. So as ons nou gaan kyk na die wet op arbeidsverhoudinge, sit dit uit wat die prosedure is wat ons moet volg en dan natuurlik die betalingsproses en die manier hoe betalings uitgewerk word op die basiese diensvoorwaardeswet. Nou
ons moet 'n konsultasie loods en ons moet aktief betrokke wees in daai konsultasie sonder dat ons al klaar besluit gemaak het. So ons moet eintlik maar oop wees vir alternatiewe wat enige werkgewer kan gee, of dit nou korter ure is, enigiets kort van 'n afleggingsproses regtig. Bonusse sny, salarisse sny, ure sny, hierdie tipe goeders, maar dit moet deur middel van konsultasie gebeur. Morney, is die tydsberekening van die verhoging 'n ekstra uitdaging vir die landbousektor tans? Ja, dit is nie noodwendig gemik net op die landbousektor nie. So die redes agter hoekom nou is maar vir finansiële jaar se doeleindes, so van 1 Maart tot einde Februarie, en dit gee vir die maatskappye tyd om te begroot vir hierdie verhoging. So dis nie noodwendig net gemik op die landbousektor nie. Dis nou ongelukkig dat daar droogtes is ensovoorts, maar dis nie gemik nie, dit is maar vir finansiële beplanning doeleindes ensovoorts. So wanneer iets soos 'n minimum loonverhoging in werking gestel word, is dit in onmiddellike effek? Dis van 1 Maart af. Vir 1 Maart af, en dis nou wanneer die maatskappye en die boere moet seker maak dat hulle lone verhoog, om dan seker te maak hulle is wel en hulle volg die wet op in die stadium. Nou, Gerard, hoe realisties is 'n sektorspesifieke benadering tot hierdie loonverhogings miskien? So in die verlede was daar sektorspesifieke benadering. Nou ons het natuurlik nog steeds huidigelik ander sektore wat hulle eie benadering het tot lone en hulle loononderhandelinge, maar as ons nou kyk na die algemene persoon wat nou nie sektorale determinasie het of wat nou nie deel vorm van wat ons noem 'n bargaining council nie, dan val hulle nou natuurlik onder die minimumloon en die wet op basiese diensvoorwaardes. En van tevore was daar 'n onderskeiding gewees tussen werkers, plaaswerkers, huishoudelike werkers en so voort, en dan natuurlik jou EPWP werkers. Die het weggeval en dit is nou maar net doeteenvoudig dat indien dit wel teruggebring is die moontlikheid dat boere inteendeel meer gaan betaal wanneer daar meer regulasie is in plaas van die algemene minimumloon wat tans in toepassing is. So dit is maar baie seisoonaal in die landbousektor. Bly die boer aanspreeklik wanneer tydelike diensverskaffers gebruik word vir spesifiek wanneer dit soos 'n planttyd is of oestyd meer hande op die plaas nodig het? Ja. So wanneer ons tydelike diensverskaffers gebruik wat almal ken as temporary employment services, dan, en dit is nou mense wat onder die drempel verdien, die drempel R21.817.37. Ek ken nie 'n plaaswerker wat dit verdien nie. Nou as 'n persoon onder dit verdien en ek maak gebruik van 'n tydelike diensverskaffer, na 3 maande word daai werker gesien as myne. En enige klagtes, compliance orders, al hierdie goeders val dan net soveel op die boer soos wat dit doen op sy diensverskaffer. So net gou vinnig, ons het so 20 sekondes, miskien kan julle ouens dit sommer saam beantwoord. Wat is die dokumentasie en alles wat in plek moet wees vir ons werkgewers om departementele inspeksie reg te wees vir een? So baie vinnig tydstrokies, werkregisters en dan enige oortyd wat betaal word. Daar's natuurlik baie meer wat vereis word, maar as jy daai goedjies reg het wanneer 'n inspekteur opdaag met 'n goeie betalingsstelsel en jy kan bewys dat jy jou mense reg betaal, gaan jy boetes en bevelle vermy. Perfek. Manne, baie dankie vir julle tyd. Morney van Sail, Gerard Geldenhuys van Labournet om te gesels oor die minimumloonverhoging wat aangekondig is en die impak natuurlik wat dit op die landbousektor het. Dis al waarvoor ons tyd het vir Groot Plaas vandag. Ons het saam met ons lekker saam met ons gekuier en dan doen ons dit weer môreoggend.